Afriforum is vandag saam met Saai hier in die Barolongbosileka se Koninkryk by Tabanshu en ons het vandag 'n volgende landbouontwikkelingsprojek hier afgeskop. Hierdie projek is 'n inkubasieprojek en dit behels inheemse veldbokke. So die doel van hierdie projek is om gemeenskapslede te bemagtig met vaardighede en kennis, omdat die meeste van die gemeenskapslede hier bestaansboere of opkomende boere is. En die doel is om hulle te ontwikkel, om hulle die geleentheid te gee om te leer en te groei en om dan te ontwikkel tot volwaardige kommersiële boere. Want natuurlik het ons kommersiële boere nodig om welvaart te skep en saam met die welvaartskepping kry mens dan natuurlik ook werksgeleenthede en oor die algemeen dan 'n verbetering in hierdie gemeenskap en 'n verhoging in gemeenskapselfstandigheid. Want ongelukkig is regeringsafhanklikheid 'n groot probleem in hierdie gebied. 'n Verdere doel van die projek is ook om hier bokke te teel wat gebruik kan word vir verdere landbouontwikkelingsprojekte. So dis nie net om hier 'n volhoubare landbouonderneming te vestig nie. Dit is ook om hierdie projekte gebruik as 'n platform om verdere landbouontwikkelingsprojekte moontlik te maak. Ons is besig om 'n netwerk van kultuurgemeenskappe te vestig wat kan saamwerk en mekaar kan ondersteun om 'n toekoms vir al die gemeenskappe hier se kinders te verseker. So wat ons op voedselvlak sien gebeur, is dat 'n nuwe samelewingsorde op die grondslag van gemeenskapsfederalisme besig is om tot stand te kom. Ons het vandag 'n trop inheemse bokke afgelaai by die Barolong gemeenskap hier in Tabanshu. Die inheemse veldboktrop bestaan uit 20 ooie en 'n ram en die ekotipe waar besluit was is die Nguni, ook beter geken as die Mbuzi ekotipe. Die rede hoekom ons besluit het op die inheemse veldbokke is omdat hulle baie gehard is, goeie moedereienskappe het en is geken vir meerlinge en kan 3 keer lam in 'n 2-jaar siklus. 35 mense van die gemeenskap het die dag bygewoon. Ons het basiese opleiding van medikasie en bokbestuur met hulle gedeel. Die doelwit van hierdie opleiding is sodat die boere selfstandig op kommersiële vlak kan boer. Dis 'n ongelooflike voorreg vir Saai as familieboernetwerk om hier te wees vandag by Gossie Gabu. Dis lekker om te sien dat ons vir haar die geleentheid gee om as 'n klein familieboer te kan begin en 'n klein verskil kan maak in haar gemeenskap en vir gemeenskapslede kan wys dat om te boer baie maklik is en eenvoudig is en sodoende wil ons hê sy moet vir haar gemeenskapslede die pad wys vorentoe hoe om te boer met hierdie inheemse bokke en so dan wil ons ook hê sy moet verder gaan en dan die bokke in die gemeenskap ingaan waar ons nog groter projekte saam met haar kan doen. A journey of 1000 miles begins with the first step and today is one of those first steps that we are taking in our journey of ensuring that our nation is self-sufficient, focusing on agriculture. And I would like to thank AfriForum for their commitment in working together with our community, the traditional community of Barolongbosileka, in not just extending a hand, but in showing and caring that the projects and initiatives that we start actually become a success. And for that, we are truly thankful to Sai as well and all the other partners that have made today possible.